Goeiedag, ek is Charles Botha, die man achter die stem op jou dagstukkies en die man achter die skerms van alles wat jy by lewe lig sien en kry. Terwyl ons allemaal so reg maak vir die opwinding van hierdie kersgety, is dit toch ook een tyd in die mense lewe wat jy so bietjie terugkyk op die jaar wat voorbij is. En weet jy, in my terugkyk op die jaar wat voorbij is, moes ek myself afvra, het ek een verskil gemaakt? En weet jy, deur die groot genade van ons Hemelse Vader, kon ek toch sê, ek glo toch so. Weet jy, met die dagstukkies wat ons elke dag uitgestuur het, meer as 800 nou al, oor die tydperk van 3 jaar, het ons elke dag een hele paar duisend mense in meer as 15 lande reg oor die wereld bereik. En hulle terugvoer ten opsigte van die dagstukkies was oorweldigend groot. Hulle het kon getuig en het vertel van die verskil wat hierdie dagstukkies ook in elkeen van hulle se lewens gemaak het. Soos julle nou weet, het ons tot nou toe hierdie dagstukkies heeltemal gratis aan almal uitgestuur. So graag soos wat ons dit so sal wil hou, plaas dit ongelukkig net te veel finansiële druk op my. Dit is wonderlik om te weet en goed om te kan sê dat ons nou die dagstukkies aan 30.000 mense wereldwijd versprei. Maar ongelukkig kry ek nou nie 'n sent daarvoor nie en dit is basies my brood en botter. Soos ek al vir julle vertel het, moes ek aan die einde van 2018 met vervroegde pensioen afgaan. Al die kostes en uitgawes van lewe lig is tot nou toe deur myself gedra uit die pakket wat ek ontvang het, as ook met behulp van die finansiële ondersteuning van so ongeveer 25 loyale ondersteuners. Ongelukkig is hierdie pakket ook nou amper op sy einde, uitgeput, niks meer oor nie, en juist daarom het ons besluit om hierdie opname te maak. Een van die groot uitgawes is bijvoorbeeld, jy kan nou net dink, as ek elke oggend so meer as 3000 dagstukkies moet uitstuur, wat vra dit aan ligtyd? Daarmee saam ook tyd wat 'n mens moet insit om dit uit te stuur en dan praat ons nie eers van die voorbereiding, die opnames, die regmaak en dan ook die plaas op die internet nie. So, ek wil vir jou vra, as hierdie dagstukkies in jou lewe verskil maak, en dit maak ook in ander mense vir wie jy dit aanstuur se lewens 'n verskil, dan wil ek jou uitnooi en vra of jy nie ook finansieel lewe lig bediening wil ondersteun nie. Maak nie saak hoe groot jou bydrae is nie, alle bietjies help. Maar hoe meer hulp ons kry, hoe meer en hoe beter en hoe vinniger kan ons vir jou ook dit gee, daardie drome waar maak wat ons Papa Vader vir ons in die hart gegee het. Aan die einde van hierdie video gee ek jou die bankbesonderhede waarin jy jou bydrae kan plaas en ek wil jou vra, as dit moontlik is, oorweeg dit om 'n debietorder, 'n maandelikse bydrae te maak, want dit gaan ons net help om met groter gerustheid ook ons beplanning vir 2020 te kan doen. Andersins kan jy vir my 'n WhatsApp stuur op die nommer ook aan die einde van die video en dan stuur ek vir jou die bankbesonderhede aan. Dan wil ek ook tog 'n groot guns vra dat jy hierdie video sal aanstuur aan al die mense vir wie jy altyd jou dagstukkies aanstuur, sodat hulle ook betrokke kan raak en jy kan hulle sommer 'n bietjie motiveer om ook betrokke te raak. Hoe sê die Bokke se gesegde? Saam is ons beter. Met jou, met hulle hulp, gaan jy my in staat stel en ons in staat stel om te kan aanhou om 'n reuse verskil in mense se lewens te maak. En dan, net voordat ek groet, wil ek so 'n stukkie van die aap se stert in die mou laat ten opsigte van 2020. Papa Vader het vir ons wonderlike en fantastiese planne gegee wat my verskriklik opgewonde maak vir 2020. Maar ek gaan vroeg in Januarie vir jou 'n video opneem en vir jou meer daarvan vertel. Baie baie dankie vir jou kyk na hierdie video, vir die tyd wat jy afgestaan het. En ek glo, Papa Vader gaan in ons behoefte, in jou behoefte, in elke mens se behoefte voorsien, soos wat hy weet, ons dit nodig het, en soos wat hy nog altyd voorsien het. Dan wil ek vir jou en jou familie en al jou mense rondom jou,
'n baie, baie geseënde Kersfees toewens en 'n baie voorspoedige nuwe jaar. Hoe sê hulle? Mag die beste van 2019 die slegste van 2020 vir jou wees. Soos wat die Here vir jou seën, vir jou lei deur sy gees om die mens te word wat hy weet jy is en kan wees. Shalom.